dan hier, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vraag. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer never kraak. Hy het my sonde vergeef, en hy maak my sy kind. Laat alles in die groot Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nieuwe kraak. Loof o hemel die Heer, al die engele saam. Laat alles in die groot heelal die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nieuwe kraak. Ons is swaar, sterk, ons kan op die bouw. Skenk ons die kracht en oorvloed, Heere, leer ons op die vertrouw. Ons is gewone mense, Heere, kyk botte wat kan breek. Wie het die skat in ons gewerk, die kracht wat nooit ontbreek. Ons is swaar, U is sterk, ons kan op U bou. Skenk ons die kracht en oorvloed, Heere, leer ons op U vertrouw. Ons word gedruk in die lewe, ons is soms plat geslaan. Ons moet aan ons so gauw begewe, as ons deur donker gaan. Ons is swaar, U is sterk, ons kan op U bou. Skenk ons die kracht en oorvloed, Heere, leer ons op U vertrouw. Goeiedag, baie welkom by hierdie geleentheid vandag. Mag jy jouself oopstel vir die Heilige Gees se werking in jou eie hart. Laat die Heilige Gees toe om die woord van die Here vandag in hierdie geleentheid in jou hart te kom oopbreek. Maar kom, raak eers stil saam met my, net daar waar jy jouself nou bevind. Probeer om vir hierdie paar oomblikke, net vir hierdie paar oomblikke, alles net so bietjie een kant toe te stoot en absoluut te fokus op die Here Jesus. Word stil voor die lewende Here God van die heelal.
Here, hoeveel keer in ons tekst waar hy die boodskap vandag kom, Johannes 15 vers 12 tot 17, gee u vir ons die opdracht om mekaar lief te hê? Liefde is dus baie duidelik, baie belangrik vir u. Dis juist hierdie liefde wat u daartoe gebring het om uself, u lewe vir elke mens reg oor die wêreld te gee, vanuit elke volk, stam, taal en nasie. Help ons dan, Here, om hierdie liefde in ons lewens toe te pas, aan te gee, uit te leef, in die eerste plek, teenoor ons eie gesinsmense, maar dan ook, teenoor almal wat ons pad kruis elke dag. Ja, mag ons mekaar met hierdie liefde van u behandel, want dis juist hierdie liefde waarna die wêreld daar buite soekend is. Here, ons sal moet erken en bely, ons leef hierdie liefde van u nie sterk genoeg uit nie, en dit is hoekom ons samelewing daar buite so stikkend en uit mekaar geruk is. Help ons, Here, om so te leef, dat die wêreld rondom ons hierdie liefde van u in ons lewe, in ons optrede, sal raak sien en hoor. Ons eer u as die enigste ware lewende God van die groot heelal, God as Vader, Seun en Heilige Gees, ons enigste Here. Amen. Ek lees die verhaal van 'n incident wat tydens Napoleon se voorbereiding voor 'n belangrike veldslag plaasgevind het. Napoleon se perd was eenkant vasgemaak en het toe vir iets geskrik, losgeruk en weggehardloop. En 'n gewone soldaat, 'n troep, het dit gesien en dadelik op sy eie perd gespring en Napoleon se perd agterna gesit. Na rukkie het hy teruggekom en Napoleon se perd aan hom oorhandig. Goed gedoen, kaptein, het Napoleon hierdie troep, hierdie soldaat geprys. Met groot oë en net 'n oomblik se huiwering salueer die troep vir Napoleon en sê, dankie, generaal. Wat dink julle die soldaat gedoen? Hy het net daar omgedraai, onmiddellik, reguit, na die offisiere se voorrade tent gegaan, en vir homself, kapteins uitrusting daar gaan uithaal, en hy toe sommer ook in die offisierskwartiere ingetrek. Nou, ek weet, verseker werk dit nie so in die weermag nie. Maar weet jy, in God se koninkryk werk dit so. Ons tema vandag by hierdie geleentheid is, wees wie jy alreeds is. Wees wie jy alreeds is. Ek lees Johannes 15 vers 12 tot 17 in die 83 vertaling. Jy is welkom om dit saam met my te volg op die skerm. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al
in mijn naam vra. Dit beveel ik jullie. Jullie moet mekaar lief hê. Denk gauw saam met mij. Wat moet jij doen om aanvaard te worden? Wat moet jij doen om aanvaard te worden bij jouw werk, dalk in jouw huwelijk, door jouw huweliksmaat, dalk in jouw huis, jouw gezin, door jouw kinders? En jullie als kinders, wat moet jij doen bij die school om aanvaard te worden? En dalk is dit iets waarmee jij opgegroeid in jouw grootword jaren. Allerhande dingen wat jij van kleins af moest doen, zodat jouw ouders jou toch net zal aanvaar. Zo, jij het opgegroeid met die gedachte, die voortdurende behoefte, begeerte aan om aanvaard te worden. En dit het nou bij jou vastgesteek. Wat moet ik doen om die andere mensen aanvaard te worden? En boonop leef ons ook nog in een ou wereld waar ons waarde dikwijls gemeet wordt aan ons prestaties. Ons leef in een tijd van voorwaardelijke aanvaarding. Als jij, zal ik. En dit is precies in zo'n omgeving waarin Jezus' disciples destijds ook opgegroeid. Die beste van die bestes het disciples van bekende rabbies geword. En die heel beste van die bestes het sommer self rabbies geword. Maar dan kom ons hierdie Jezus, ons enigste verlosser en Here, en hy keer hierdie orde totaal en al om. Jezus kies nie die beste van die bestes om sy volgelinge te wees. Nee, inteendeel, Jezus kies tieners wanneer hy sy disciples kies. Tieners wat nie eers die tweede vlak van die Hebreeuwse schoolsysteem van daar die tijd kon behaal nie. Jezus kies met andere woorden eenvoudige, doodgewone mensen, soos jy en ek, om hom te volg. Daar die donderdag aand, net voor die vrijdag waarop Jezus gekruisig zou worden, eet hy daar in Jeruzalem in een boevertrek paasmaaltijd saam met sy disciples. En aan die einde van daar die maaltijd, keer Jezus die orde nog een bykie verder om, wanneer die leermeester sy leerlinge sy voete was. Ja, anders als al die andere rabbies en skrifgeleerdes van sy tyd, gee Jezus nie een lang to-do-lysie vir sy volgelinge nie. Nee, Jezus gee vir sy volgelinge net hierdie een enkele opdracht. Julle moet mekaar lief hê soos wat ek julle lief het. Dan sal allemaal weet dat julle my disciples is. So vriende, jy en ek hier in 2021 moet ook as disciples van Jezus mekaar lief hê net soos Jezus. Om lief te hê soos Jezus gaan nie oor 'n lang lysie van dinge wat ek moet doen en nie moet doen nie. It's not about doing. It's about being. Hoor mooi? It's not about doing. It's about being. So, dit gaan oor 'n verhouding waarin liefde 'n vrug is wat outomaties vanuit daardie verhouding sigbaar word. Maar dan sien ons in ons tekst, Johannes 15 vers 5, gaan Jezus nog een bykie verder.
Hy sê in Johannes 15 vers 5, ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie. Met ander woorde, ek noem julle nie meer slawe nie. Ek noem julle my vriende. Weet jy, dit is die harde werklikheid. Jy is spesiaal oor wie jy in Jesus is. Daar staan hier in vers 16 van ons teks geskryf, julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies. Uit genade en genade alleen gedryf deur die onbeskryflike groot liefde van God die Vader, is jy en ek deur Jesus uitgekies. Dit gaan nie hier oor 'n lang lys van dinge wat jy moet doen en nie moet doen nie. Nee, dit gaan alles oor die aanvaarding van daardie genade aanbod in Jesus, sodat jy kan wees wie jy alreeds is. Ja, Jesus kies my en jou sonder dat ons dit enigszins verdien. Op grond van die prys wat Jesus aan die kruis betaal het, kan ek boonop ook nog nou sy vriend genoem word. Om te wees wie ek alreeds is, word vir ons baie mooi uitgespel in Romeine 12 vers 2, waar daar staan, laat God julle verander. Laat God julle verander. Met ander woorde, letterlik staan daar, laat God jou deur 'n proses van metamorfose vat. Met ander woorde, laat God toe om jou totaal en al van binne af te verander. Gee jouself dan as 'n lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Ja, sodat jy kan wees wie jy alreeds is in Jesus. Jy sien, Jesus het jou en my kom vrykoop van 'n hele klomp werke heiligheid. Jesus het jou en my sonde kom vergeef en hy het sy gees in ons harte uitgestort. En boonop het Jesus my ook kom uitnooi om sy vriend te wees, om in 'n intieme, persoonlike verhouding met hom te leef en te groei. En dan, om ander lief te hê, vanuit hierdie intieme, persoonlike verhouding met Jesus, is dan nie inspanning nie, maar 'n vrug van God se gees, se werking in my hart, in my lewe. Jy sien, wanneer die Heilige Gees in en deur jou vloei, ontvang jy die krag om die mens te word wat God jou ontwerp het om te wees. Wanneer jy en ek diep in ons binneste dankbaar, vergenoeg en tevrede is, is dit die duidelikste bewys, die duidelikste bevestiging, dat dit die Heilige Gees is, wat inderdaad deur jou vloei. En dan is jy die mens, wie jy alreeds is in Jesus. Jesus noem jou sy vriend. Gaan wees dit. Jesus het jou uitgekies. Jy is koning, priester en profeet van Jesus. Gaan wees dit. Wees wie jy alreeds is. Bid saam met my. Onse God en hemelse Vader, ons enigste Here, U druk vandag op ons harte die belangrikheid van liefde, liefde wat van U afkom, liefde wat U in ons harte uitstort elke dag van voor af.
waarmee u ons uitstuur om een stikkende uit mekaar gerukte wereld te gaan lief hê. Here, help ons dat die Heilige Gees in en deur ons sal vloei, zodat ons die kracht sal ontvang om die mens te wees, die mens al meer en meer te word, wat u ons ontwerp het om te wees. Help ons, Here, om te wees wie ek alreeds is in Jesus. Dankie dat u dit vir ons in genade, uit liefde, moontlik gemaakt het met u kruisdood en opstanding uit die dood. Al die lof, al die dank, al die eer bring ons net aan u, die enigste, ware, levende God van die groot heelal. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons enigste Here. Amen. Maak ons hore oor, as soms die nacht in kyk, wys ons die hoop aan, duisternis laat wyk. Gee ons nuwe woord, wanneer ons wyd kan loop, werk ons met waarheid, breek ons bekers om. Lig vir die wereld, kom skyn deur ons, skyn in die donker, met liefde wat verloos. Stuur ons met lewe, vol van helder oog. Ons hoog gees, om sal te kan wees, lig vir die wereld, kom skyn deur ons. Heer, ons moet ons heer, word in ons lofgesang, hier is die rijkdom, waarna ons verlang. As die lig ons lei, ons na die wereld stuur, sien ons met volheid, vul ons met die vuur. Lig vir die wereld, kom skyn deur ons, skyn in die donker, met liefde verlaat, stuur ons met lewe, vol van helder oog. Kom vul ons o gees, om sal te kan wees, lig vir die wereld, kom skyn deur ons. Vader, salf ons o, raak ons met deernis aan, ons wil die hart vir verlorenes verstaan. Laat ons die fijn en nacht neem vir die sonde geld, levensbrood vir al waar het nie kan kom. Lig vir die wereld, kom skyn deur ons, skyn in die donker, met liefde wat verlaas. Stuur ons met lewe, vol van helder oog. Kom vul ons o gees, ons sal te kan wees,
lig vir die wêreld. Kom skyn deur ons. Ek is honger en ek dors na U, o Heer. U maak ons bly gaan en roep my op my naam.